liefdes, ons is besig. Ek vang net weer op met my reeks. Ek sal sien hoe ver gaan ons. Oor die liefde en die God in aksie, liefde in aksie, sigbare liefde, hoe ons die Here kom. En my vertroue is werklik dat die Here ons paradigma skuif rondom liefde. Want ons het 'n interpretasie in van liefde deur gebrokenheid, deur die wêreld waarin ons leef, deur die wêreld wat ons sien, ons ouers, die samelewing, wat alles in die naam van liefde gedoen word, wat in die naam van liefde gegee word, wat in die naam van liefde gesê word, wat in die naam van liefde, hoe jy gehanteer was as kind, as jong mens, as jong volwassene, as ouer, en so aan. En ons sien, ons prentjie van liefde is maar baie, baie gebroken, vooral in ons levens, in die sosiale omstandighede ook waarin ons is, die wêreld wat nie meer, jy weet, verhoudinge en getrouheid ag nie, wat buiteegtelike verhoudinge het, wat geskei en wat gebroken, en mense wat gemishandel word in die naam van liefde, en goed wat gesê word deur die ouer wat vir jou lief is, word hierdie goed kom in sy mond uit of haar mond uit teenoor jou, vloekwoorde, woorde wat afbreek, woorde wat verniel, woorde wat verwond. So ons het 'n openbaring nodig van wat liefde is. Want anders te gaan ons constant ook die Vader interpreteer, ons gaan die Heilige Gees interpreteer, ons gaan Jesus interpreteer deur daardie bril van liefde wat ons het. En dit is wat ons besig is om te skuif, deur sy genade, deur sy woord en sy gees, is ons besig om aan iets te timmer en weg te buitel van 'n persepsie van liefde, menslike soort liefde, of die manifestasie van die mens, hoe hy dink liefde lyk. En God wil homself aan ons kom voorstel in sy ware natuur, want die woord sê vir ons, God is liefde, hy het nie liefde nie, hy is liefde. Wat is daardie liefde? Daardie liefde in die Grieks is agape, wat beteken 'n selfopofferende liefde. So met ander woorde, dis hoekom hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun geoffer het, gegee het, sodat elkeen wat hom ontvang en wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dis hoekom God Jesus gegee het. Dis 'n selfopofferende liefde. Wanneer ons Jesus Christus ontvang as ons saligmaker en ons verlosser, dan kom die Heilige Gees en hy kom maak woning in ons. Dis hoekom Romeine 8 sê, sy gees getuig saam met ons gees, ons is nou kind van God. Saam met daardie Heilige Gees kom Romeine 5 vers 5, wat sê dat die liefde van God is nou ook in ons harte uitgestort deur sy Heilige Gees. So die kapasiteit, die agape liefde, die kapasiteit om soos God lief te hê, onvoorwaardelik, selfopofferend, het ons nou ontvang. So aan die begin het ek gesê, ons het die visstok, so ons kan gaan visvang. Ons het mense, dit is maklik om te sê, wees lief vir die mense, maar hoe moet ek lief wees vir die mense? Maar nou het ek kapasiteit, ek het die bestanddele binne in my hart ontvang, omdat die Heilige Gees in my gekom het, het hy die natuur van God, God is liefde, het hy ook binne in my ingebring, en nou begin ek hom leer ken deur sy woord en sy gees, hy echo, woord en gees, so nou begin ek liefde leer ken. En ons het gesien 1 Korintiërs 13, wat so familiaar is, so bekend is, ons net so bietjie stil staan by hom, is baie beter, dat God is liefde, so ons kan sê, daai liefdes hoofstuk, God is geduldig, God reken die kwaad nie toe nie, God is nie opgeblase nie, God is lankmoedig, so in plaas van die woord liefde, vervang God die Vader daarin, en ewe skielik begin liefde meer sin maak. Hy sê vir ons, al kan jy profeteer, so akkuraat en wonderlik, al kan jy engele tale spreek, maar jy het nie die liefde nie, as jy nie God het nie, is jy lydende simbaal en 'n klinkende metaal, dan is jy net 'n geraas. Die Tswana sê, skwarasa wena, jy raas net. So maak nie saak wat die gawes is, jy kan die mooiste preke preek, maar as daar nie liefde is nie, dan is dit niks nie. En hierdie week het ek met my tribe gepraat, my profetiese tribe,
of hulle gesê, jy kan profeteer en jy kan vir mense bid, maar as hulle nie daar wegstap met die sens van God se liefde in hulle nie, het jy vir hulle niks gedoen nie. So al het jy nie 'n profesie nie, al het jy nie iets om vir iemand te gee nie, al het jy nie iets fisies om vir iemand te sê, jy weet, kom, ek bid vir jou genesing en daar gebeur daar niks nie, maar daai persoon moet ten minste wegstap met die wete en die ervaring dat God is lief vir my. Jy is deeply loved. Maak nie saak wat die bediening is nie, die essence is. Die essence is God het jou so lief gehad dat hy sy seun vir jou gegee het en dis waarmee jy moet wegstap. Dis ook wat dis die ding wat jy by mense moet agterlaat ook. Wanneer jy met mense werk, wanneer jy met mense praat, wanneer jy by die betaalpunt betaal, net vra net die Heilige Gees. Heilige Gees, laat u liefde hierdie persoon aanraak en dit kan deur jou oë kom, dit kan deur 'n smile kom, dit kan deur 'n aanraking kom. Dit kan op enige manier. Jy hoef nie 'n preek af te steek, jy hoef hom nie met die Bybel te voeter nie. Jy kan net, daar is iets in jou gelaat en in jou wese wat wanneer jy met mense kontak maak en jy kyk in hulle oë dat die liefde wat hier is, dat dit sal uitkom en daai persoon net aanraak en dan het jy was jy gehoorsaam. Ons dink altyd, ons moet kos uitdeel, ons moet bedien, ons moet sendingveld toe gaan, ons moet dit doen en dit doen. Ja, dit is alles deel van ons Christelike lewe en uitdrukking, maar die maklikste is eintlik net om liefde te gee. En jy weet, dis nie jou liefde nie. Jy weet, dis sy liefde. Jy hoef dit nie te oordink nie, jy hoef nie te struikel daaroor nie, jy kan net in iemand se oor, die manier hoe jy na iemand kyk, kan mense onmiddellik ervaar of jy aanvaar of nie. Jy hoef niks te sê nie. Jou die uitdrukking op jou gesig deur net daai persoon om te sê, weet kontak te maak met in hulle oë, want die woord sê dat die oë is die lig, die lamp van die siel. Die oë is die lamp van die siel. So dit is nie die vensters van die siel, dis nie skrif nie. Die oë is die lamp van die siel. So as jy in iemand se oë kyk, as jy net oplet, dan sien jy hulle is depressief, hulle het pyn, hulle is verward, hulle is moedeloos, hulle is daar of hulle is nie daar nie. Jy kan onmiddellik, sonder dat jy enigszins 'n woord gesê het of in 'n gesprek was, kan jy onmiddellik in mense se oë sien wat gaan in hulle siele aan. En dan as jy net aware is en net bietjie geduldig is en met daai bewustheid beweeg, dan maak jy kontak met mense en jy kan wegstap. En jy weet, the message of love was spoken without a word. Amen. God was bedien, liefde was bedien. So en daar kan ek en jy, nie een van ons kan nie sê, ons het dit nie. Want as jy die Gees is, het jy hom. As jy die Gees het jy daai liefde. So dit is net 'n bewusmaking, 'n losmaking vanuit jou gees wat jy sê, okay Heilige, kom ons, vloei vandag saam, vat my, en laat ek mense raak sien. Ek myself is baie in gedagte, as ek beweeg, soos Paul sê, ek sal boor om ry, ek sal langs om in 'n ry staan, ek sal nie eens weet hy's daar nie, want ek raak in gedagte, ek raak besig in my binnenkant, maar daar is daar tye wat, dis asof die Heilige Gees my so van, dan klik ek en dan sien ek, maar van julle is baie wakkerder, of baie meer ingestel op die lewe om jou. Paulus baie wakkerder as ek, in die sin van hy sien baie vinniger goeters raak om hom. En as jy net oplet, mense het so behoefte net aan 'n sagte woord, 'n sagte blik, 'n sagte aanraking. Ons mense in hierdie samelewing kry swaar. En wees net daar, dis die maklikste manier om God sigbaar te maak en enige een, jonk en oud, kan dit doen. Amen. John 8:1-18 says, no man has ever seen God at any time. The only unique son or the only begotten God who is in the bosom, in the intimate presence of the Father, he has declared him, he has revealed him and brought him out where he can be seen. Duidelik het gesê die evangelies is Jesus het God die Vader kom sigbaar maak.
So vir die eerste keer kan ons sien hoe lyk God die Vader in aksie. En hy sê vir ons, He, the only begotten, the Son, who is in the bosom, in the intimate presence of the Father, He has declared Him, He has revealed Him, and brought Him out where He can be seen. He has interpreted Him, and He has made Him known. Is dit nie mooi nie? So hy, as ons hom sien, Jesus sê ons, as julle my gesien het, het jy die Vader gesien. So hier is die onsigbare Vader, word sigbaar deur Jesus se manier, Jesus se hoe hy werk met die mense, hoe hy praat met die mense, en wat hy doen. En hier sien ons die manifestasie of die openbaarmaking van 'n onsigbare God, en ons sien hoe hy die woord wat vlees geword het, hoe hy onder ons kom woon het. En hy, dan sê die woord in Johannes, ons het sy heerlikheid aanskou, soos die Seun van God. Amen. Nou sien ons Jesus in verskillende kontekste. Ons het Jesus, ons het God die Vader gesien in die vorm van die verlore seun die vorige keer. Ons het hom gesien. Ons het eintlik mos begin daar met die vrou wat oorspel gepleeg het met die wet en die genade en die sonde in een konteks. Ons het gesien hoe hy die Ou Testament, hoe die boodskap gekom het, die profesie het gekom, en toe het Johannes die laaste doper, die laaste profeet, hy was die laaste profeet, en die feit is, Wessel my vraag gevra het, gesê, hoekom word Johannes beskryf as die wat? Die mees geseende of die grootste van hulle allemaal. Dis is omdat hy die enigste profeet was wat Jesus fisies gesien het. Hy het Jesus fisies, die manifestasie, die vervulling van elke profesie, het Johannes die voorreg gehad om fisies te vat en te doop. En ek glo dis hoekom hy die grootste onder allemaal was. En dis hoe, want hy was die laaste profeet van die Ou Testament, en op ons mos gesien, hy en Ewan, Stefan en Ewan het saam geloop, was, so het vervul, en toes Johannes, deur 'n vroumens, sy kop afgekap, pas op manne, sy het soke 7 sluierkies gehad, so pas op manne, en so Johannes het sy kop verloor, en letterlik en figuurlik, en toes hy daarmee heen, en toe vat Jesus dit verder, en toe het ons gesê, Jesus het nie daar gestop nie, Jesus het deur die kruis gegaan, hy het in die graf gegaan, en hy het afgedaal na die doderyk toe, en hy het opgestaan, en hy het opgevaar, so dis alles dimensies van vervulling van liefde, elke facet kan geondersoek word, maar die motivering en die drijfkracht van die Vader, met sy enige kontak wat hy met jou en met my het, die motief is liefde. Die motief is, die drywing is liefde. En dit moet ons besef. Ja, daar is sterk liefde of tough love. Tawe liefde wat soms ons moet goed vasttrek. En ons gesien met die verlore seun, hy daar moet eers goed uitgespeel word. Ons kan nie dadelik ingryp nie. En so daar, Vader het met ons dieselfde. Hy laat ons soms stoei, want ons wil stoei en ons wil nie gehoorsaam wees nie, maar sy drywing, enige werking van God, die Vader in ons lewe, is die liefde, sê saam my God is liefde. So nou sien ons vanmôre, en ek vertrou ons gaan hom mooi toemaak, want ek het hom saterdag aand raak geslaan en ek wil hom graag vanoggend hier bedien ook. Ons kyk na Markus 6 vers 30 tot 44 en hier is die eerste vermeerdering van die brode. En jy sal synopties, sal jy hom ook vind in Matteus 14, so jy kan hom gaan lees in ooreenplasing. Hy sê, en die apostels het by Jesus saamgekom en hom alles vertel wat hulle gedoen het, sowel as wat hulle geleer het. En hy sê vir hulle, kom julle self in die eensaamheid na verlate plek en rus 'n bietjie. So die Here wil ook hê ons moet rus, né? Amen. Want daar was baie wat kom en gaan en hulle het self geen geskikte tyd gehad om te eet nie. So die bediening was so besig gewees en Jesus en die apostels was so besig, daar was nie tyd vir middagete nie. En hulle het met die skuit vertrek na 'n verlate plek in die eensaamheid en die skare het hulle sien weggaan en baie het hom herken en te voet van al die stede af daar saamgestroom en voor hulle uitgegaan en by hom vergader. So hulle het gesien hy gaan en gesien waarheen hy op pad en toe versprei die woord en toe laat wy hulle. So toe eintlik toe hulle daar aankom waar hulle wou rus, waar hulle wou net saam eet, toe wag die mense reeds daar. En toe Jesus uitklim sien hy 'n groot menigte.
groot menigte. En hy het, wat vir my weer eens kosbaar is, hier sien ons weer die liefde, hy het nie vir hulle gesê, hy weet, die kerk is nou toe nie. Hy het nie gesê, die diensttyd is nou om nie. Hy was in daardie oomblik, alhoewel hulle rus nodig gehad het, alhoewel hulle honger was, sê die woord, en toe Jesus uitklim, sien hy die groot menigte, en hy het vir hulle innig jammer gevoel. En onmiddellik was daar hier die respons teenoor die skare. Dit is soms wys, ja, jy moet rus, want as jy altyd op nood, need, behoefte bedien, sal jy altyd bly bedien. Want die woord van die Here sê, die behoeftige sal altyd onder ons wees. So daar moet wysheid ook met jou wees, dat dat tye is van rus, tye wat jy moet eet, tye wat jy moet, want ons sien hier die seun van God het ook gaan wou gaan rus, wou gaan eet, maar toe staan hier die aandrang op sy bediening, en hy was beweeg deur meegevoel, innigte, daai is compassion, is innige meegevoel, en toe Jesus uitklim, sien hy een groot menigte, en hy het hulle innig jammer gevoel, omdat hulle so skape sonder herder was, en hy hulle baie dinge, en hy het hulle baie dinge begin leer, so onmiddellik sien hy, maar hy sien hier die behoefte, dat hy, onthou julle, laaste keer het ons gepraat oor die skapie, wat Jesus gaan haal het, die 99 wat hy gelos het, en hy die een skapie gaan haal, so daar hierdie liefde vind uitdrukking in herderskap, hierdie liefde vind uitdrukking in die behoefte en die versorging, want hy het gesien hulle skape sonder herder, of soos ek gesê het, wat vader met my gepraat het, be a father to the fatherless, be a mother to the motherless, so daar is mense wat sonder, hulle behoort aan Jesus, maar daar is nie herders wat na hulle uitreik nie, daar is nie herders wat hulle versorg, ja, hy is die groot herders, maar hy is ook een herder, hy is ook een herder, hy is een herder, hy is een herder, so ons het soms nodig om as herders uit te reik na mense wat sonder herders is, hulle kan in gemeentes wees sonder een herder. Kom aan, deel wees van een groot gemeente sonder een herder. En Jesus sê, en hier in 35, en toe dit reeds laat geword het, kom sy disciples na hom en sê, die plek is verlate en is reeds laat. Stuur hulle weg, so dat hulle na die buitenwijke en dorpe rondom kan gaan om brood vir hulle self te koop, want hulle het niks om te eet nie. Maar hy antwoord en sê, vir hulle gee julle aan hulle iets om te eet. En hulle sê vir hom, moet ons gaan en vir 200 pennings brood koop en aan hulle gee om te eet? En hy sê vir hulle, hoeveel brode het julle? Met ander woorde, wat het jy? Sê saam met my, wat het julle? Hy sê, gaan kyk. En toe hulle dit te wete gekom het, het sê hulle 5 brode en 2 visies. En hy het hulle beveel om allemaal klompies op die groen gras te gaan sit, en hulle het gaan sit in groepe van 100 en van 50. En hy neem toe die 5 brode en die 2 visse, kyk op na die hemel en dank. Klink het soos die tafel? Hy neem toe die 5 brode en die 2 visies, kyk op na die hemel en dank, en hy breek die brode en gee dit aan sy disciples, om dit aan hulle voor te sit. Ook die 2 visse het hy onder allemaal verdeel, en allemaal het geëet en versadig geword, en hulle het van die brokstukke 12 mandjies vol opgetel, en van die visse, en die wat van die brood geëet het, was omtrent 5000 mense. Ok, wat ons hier sien, is dat, ek dink in die Matteus praat hy van, sê, dis 'n seentjie, dis 'n seentjie met 2 visies en 'n broodjie. En verseker, ek het hierdie woord al gehoor op verskillende maniere, maar dit het Saterdag net op 'n vars manier na my toe gekom. So dit is nie 'n nuwe openbaring nie, maar dit is dalk 'n ander konteks wat die Heilige Gees vir ons weer eens wil herinner en ons weer wil intrek in 'n waarheid in. As ons gaan kyk na hierdie seentjie, daai oggend toe hy opgestaan het, ons weet nie hoe hy beland nie, dalk was hy saam met mama daar, saam met sy gesin daar, dalk saam boeties, of hy het gespeel, maar hy moes hierdie middagete gepak gehad het, en die feit dat hy dit nog nie geëet het nie, sê vir my, hy was so vasgevang in Jesus' bediening, dat hy nie gedink aan kossies nie, want die woord sê, hy sê, hy is nou al so lank hier,
Hy sê hierso, stuur hulle weg sodat hulle na die buitewyke kan gaan, want hulle het niks om te eet nie, en dit is al reeds laat, en die plek is verlate. So saam met die mense wat gestroom het na waar hulle hoor, Jesus is nou hierso, het hierdie seentjie ook gekom, hierdie familie het ook gekom, en hulle het saamgebring wat hulle gehad het. Min wetende dat daar hierdie goddelike afspraak is, want onthou, Jesus sê, ek doen niks wat ek nie my vader sien, doen nie. So iewers in die nag of iewers in Jesus, want hier in die Matteus sê hy, hy het hulle gevra wat het hulle, die woord sê, alhoewel hy klaar geweet het, wat gaan hy doen? Hy klaar geweet wat gaan, hy het hulle, die woord sê, Matteus, hy het hulle getoets. En onmiddellik sien ons, hulle dink natuurlijk, hulle dink logistics, logistiek, hulle dink aan, hier soveel mense, ons het net 200 pennings, o Heere Jesus, en dankie Heere Jesus, hier staat hy voor hulle. So, hulle het logistics gedink, maar Jesus het klaar in sy hart geweet, hier gaan iets gebeur. Hy het klaar geweet, dat daar is voorsiening, daar is iets wat hy kan gebruik. Sê saam met my, daar is iets wat hy kan gebruik. Amen. So Jesus het klaar die context gehad, en hy het klaar, hy het bedien en bedien en onthou, hy was moeg. Hy was honger, hy was moeg, hulle wou gaan eet het, hulle wou gaan rus het, hier is die bediening, hier hardloop ons nou weer, dis nou al 'n dag later, weer die hele dag is alweer verby, en daar is nog niks geëet nie nog, en die Heilige Geest bly werk, en die Heilige Geest bly werk, want hy is gebeweeg deur liefde, en hier kom hy, en hy sê vir hulle die woorde, en hy sê vir hulle, hoeveel broode het julle gaan kyk, en toe hulle dit te wete gekom het, sê hulle 5 broodjies en 2 visies, en terwyl hy nou, Jy weet, hulle sê, eers moet ons nou gaan brood koop, maar jees, ons kan nie, wie gaan ons voed, wie gaan kry en wie gaan nie kry nie, Paul sê altyd, wie kry en wie eet en wie eet nie. Wie kyk. Dis hoekom, daar is altyd meer as genoeg hier by Church Arise, want niemand gaan sit en kyk nie, ons gaan allemaal eet, amen. Jy weet, ons disciples, sy disciples eet en drink net, ok. So, en nou kom hy, en hy doen hierdie, en hy sê, en hy neem toe die 5 brode en die 2 visies, kyk op na die hemel en dank, en hy breek die brode en gee dit aan sy disciples, om dit aan hulle voor te sit. Ook die 2 vis het hy onder allemaal verdeel. En wat gebeur het, is dat die apostels, weer kom my apostels, Gerard, Wessel, kom Keegan, David, kan ek jou maar vraag? Nee, jou nie vraag nie. Ok. Tienes, kom, apostel. Ja, alle kante is fijn. Ek sal jou nie. Ek onthou een keer vir Johan ook gevra, was nog in die oase, toe sê Johan vir my nie ook nie. Johan, kom jong, nou is jy nie meer in die oase. Kom. So, hy het sy apostels, Keegan is ook een apostel, ok, waar is een jong sien, wie sê dat, nie, amper selde doggekie is een jong sien, want jy lyk so kort daar, Des, kom jy so, Des, jy die 5 brode en die 2 visies, ok, jy het een skafting, ok, weet jy wat is een skafting, as jy myn toe gaan, is jou kosblik, ja, so, hy is, Des kom gee vir my Jesus, hulle bring vir hom hierdie 2 visies en 2 broodjies. En ook die feit dat die seun gewillig was om dit te gee. So in die atmosfeer van waar Jesus bedien het, was daar hierdie openheid. Jy weet, hy het nie gesê, Des het nie gesê, dis myne nie. Dis my kos. Ek is honger, dis my kos. Wie weet, voedsak, dit is my kos, gaan julle soen toe. So daar was in die atmosfeer van Jesus' bediening, dit soos hier, wanneer die geest van God teenwoordig is, onthou die Heilige Geest was saam met Jesus al die pad, hy was in die kracht van die geest, dat hy in staat was om genesings te doen, was in die kracht van die geest, wat hy in staat was om te bedien, om te leer, dit was in die kracht van die geest, wat wonderwerke plaasgevind het, dit is, was in die kracht van die geest wat op Jesus was, en wanneer Jesus bedien het, dit is soos wanneer jy hier sit, jy kom hier in met sekere gedagtes, sekere dinge in jou kop, sekere, jy weet, gevoelens, en wanneer jy begin deelneem, en jy is onder die worship, jy is onder die geklank van die woord,
skuif iets binne in jou. Wie van julle het dit al beleef? Laat ek jou hand sien. Wie het dit al beleef? So met ander woorde, die Heilige Gees en die atmosfeer bedien jou deur die musiek, deur die gebed en deur die woord. En as ek sou vra wanneer die Heilige Gees sterk beweeg en ek vra vir jou, maak jou hart oop en gee wat jy het, dan sal die mense wees wat sê, ek wil iets gee. So selfs jou vleeslike gedagtes van wat jy wil terughou, verdwyn, want die invloed van die Heilige Gees is hier. En soos wat Jesus bedien het, het die invloed van die Gees oor die jongman gekom. En so toe Jesus vra, toe hulle vir hom sê, want hulle moes deur die banke gegaan het en deur die skare gevra, hoorie, wat het jy? Is hier enige kos? Is hier enige kossies onder jy? Het iemand iets gebring? En wel, ek weet nie of hy die enigste een was nie, wat daaraan gedink het, toe allemaal uitstorm na Jesus toe, was dit ook wrigtig die eerste enigste ou wat gesê het, jy weet so, ek wil my kos saamvat, so dit, want hulle moes deur allemaal beweeg het, so, want in hulle koppe, ons moet 5000 voet, so hulle sou nie gestop het, by die 2 visies en die 5 brode nie, kom aan, verstaan jy, is daar nie nog iemand met nog iets nie, so gaan deur, so hulle moes van vooraf deur geloop het, en gevra het, wie het wat, kom ons kyk wie het wat, En wraggies in daai hele groep mense is dit hierdie mannetjie wat die 2 visies en die 5 broodjies het. En hy surrender dit aan hulle. En hulle bring dit vir Jesus en hy sê, dis al wat ons het. Dis wraggies al wat ons het. Jesus vra nie vir hulle, is julle seker nie. Jesus vra nie, het julle gevra het julle seker gemaak. Jy weet uit elke hoek uit het julle gekyk of daar nie mandjies is wat weggesteek is of iets nie. Weet so Jesus vra nie vir hulle is julle seker dis al nie. Want hy het reeds deur die Gees geweet wat gaan hy doen. Kom aan. So hier vat hy en ek is seker die seentjie het gestaan. Jy kan maar daarso sit des. Die seentjie het gestaan met gaat my broodjies, gaat my visie, en wat Jesus te doen is, hy vat dit, en soos by die nagmaal tafel, dank hy, en daar is net die oomblik, waar hy, Vader en Heilige Gees, met hierdie 2 visies en hierdie 2 broodjies staan, en hy begin dit breek, maar hy breek dit en hy gee, en die disciples kyk, liewe hemel, hier, en hy gee, en hy sê, gaan deel uit, so gaan, en dan moet jy terugkom, want jy kan net soveel dra, want jy moet terugkom, ok, jy moet terugkom, want die visies moet ook, so kom terug, en Jesus staan met die broodjies in die hand, die visies in die hand, en hulle kom terug, hoeveel dink julle is vir oggend hier so onder ons, omtrent so 50, Ok, so en hy kom haal, en terwyl hy dit in hulle hande sit, moes daar iets gebeur het. Verstaan, toe hy dit in sy hand sit, in Lukas, in Matteus, in Johannes se hande, moes daar iets gebeur het met die brood, want hulle kon weer, onthou 5000 mense, ons is 1/10 van die getal wat voor hulle gesit het. En hulle bly terugkom en Jesus bly breek, so, en hy breek en hulle deel uit, en tussen hier, die breek en die uitdeel, moes daar goed gebeur het, en ook om te gaan uitdeel, vat geloof, want terwyl jy uitdeel in jou kop, as jy 6 stukkies broodjies sien voor jou, en jy weet, hier is 5000, jy het net 2 hande vol, hy praat nie dat daar mandjies was wat hy dit ingebreek het nie, so hy moes hulle in hulle hande gebreek het, en jy kyk na hierdie brood, en jy gee vir iemand, as jy terugkijk, is daar weer nog een stukkie, as jy weer uit, en as daar nog een stukkie, en jy gee uit, en as nog een stukkie, wie van julle het al kosvermeerdering beleef? Ons het al. Jy skep en het word nie leeg nie. Maar jy weet hoeveel is daarin. Jy weet wat het jy gemaakt, maar as jy skep, as jy gee, maar die wonderwerk het net gebeur wanneer jy gegee het. As hulle daar gestaan het,
met hulle 6 stukkies of 12 stukkies, was daar geen vermeerdering nie. So tussen die ontvang en die uitdeel, was daar 'n geloofswerking. En om ook te sien, oh my goodness, en om te draai en weer te kom. Ek weet nie of hulle teruggekom het en of die brood net gebly vermenigvuldig in die vis, verstaan julle? Ons weet nie of hulle teruggekom het nie, ons weet nie of dit net was, dat as hulle bly uitdeel en verskyn, dit word nie minder nie, dit word nie minder nie, dit word nie minder nie. En hy het soveel oorgebly, hy sê dat hulle mandjies vol kon optel, en die, daar was nog 'n vermeerdering van brood, so hierdie was nie net die uitsondering nie. Maar ek wil hê, jy moet weet dat wat die motief was, is dat hulle was soos skape sonder 'n herder. Hulle was moeg en hulle was honger. Wat was die motivering? Jesus kon vir hulle gesê, okay kerels, gaan nou huis toe, ons is nou klaar vir vandag. Ja, ons begin weer môre. Nee, hy ontmoet hulle ook op hulle behoefte. Hy ontmoet hulle waar hulle is, en dis liefde. Liefde ontmoet jou waar jy is. En hierdie geval was nie 'n geestelike ding nie. Kom. Het was nie 'n geestelike ding nie. Hulle pense was leeg. Het was 'n fisiese ding, fisiese behoefte. So Jesus ontmoet hulle ook, behalwe na die hele dag se teaching en die hele dag se bediening, ontmoet hy toe hulle fisiese behoefte ook. En dis ook liefde, dat jy mense ontmoet op hulle fisiese vlak. Maar ons weet ook, gehoorsaamheid is beter as offergawe. So met ander woorde, word gelei deur die Gees, aan wie jy ook fisies iets doen. Moenie emosioneel afgeperst word, of mislei word, of gemanipuleer word, deur emosies en mense se storiekies nie, want luister na die Gees. Amen, dankie julle. Alright, so nou wil ek terugkom na iets, en iets wat Saterdag aand baie, baie sterk met my gepraat het, want ek het lanklaas vroue bedien. Ek het laas jaar 'n vrouekonferensie gehou hierso in Pretoria, maar dit was 'n ander konteks gewees. Ek ken die gemeente. Hierdie konteks was baie meer uit die tradisie uit. Daar was boere, daar was Van Koster, Vogwel, Wolmaranstad, Lichtenburg, Potch, al daai omliggende. So daar was mens, vrouens uit verskillende kontekste gewees. En die behoefte van die konferensie was om die vrou te restoreer, en hulle het baie mooi woord bedien, ons het 3 sessies gehad, baie mooi woord bedien, en mooi fondasie in die woord gelê, die middag is dan mooi bedien, en toe ek opgaan, toe het ek voorberei in my teaching, en die Heilige Gees het vir my, nee, alles is mooi voorberei in die lering, in die woord aspek, ek moet uit 'n ander hoek kom, want die ding is geliefdes, dit was vir my 'n bietjie vreemd om weer my vloei te kry met om dit net vroue is, want ek bedien die gemeente van die Here Jesus Christus. Jare terug het ek vrouekampe gehad, maar en ek kon vloei in dit en dit was alright geweest, maar ek het so 'n bietjie gesukkel om my vloei te kry. En die Heilige Gees het net vir my bly sê is dat jy weet ons is so geneig weer eens, ja, dis reg om die vrou te restoreer. Dis reg om die vrou haar plek te gee in die samelewing. En as ons besef ook, soos ons as vroue wat hier sit, my ma het definitiewe rolle gehad, my pa het 'n rol gehad, en vandag se lewe is die man en vrou meer 'n span as in die ouer dae. Jy weet, my ma, sy moes by die huis wees, en sy was verantwoordelik vir sekere goed in die huis, en my pa was verantwoordelik vir sekere goed, en het was goed en reg. Maar soos wat ons geëvolueer het en gegroei het en bewus geword het en ook die wêreld verander het, is daar ander eise op ons as mans en vrouens. Vandag is dit algemeen ook dat pappas by die huis bly en hulle maak die kinders groot en die vrou is die loopbaan gerigte. So hierdie aspekte is deel van ons lewe. Maar wat belangrik is dat jy ook vandag wat voor my sit, jy as vrou en man, my hoek was dat jy is meer as 'n pappa, jy is meer as 'n boetie, jy is meer as 'n seun, jy is meer as 'n dogter, jy is meer as 'n mamma, jy is meer as 'n oupa, jy is meer as 'n ouma. Jy is in God se oë eers gees, want jy is in Christus. Jy is beklee met Christus Jesus. So alhoewel gees
want Paulus sê in Galasiërs, hy sê daar is dan nou geen man of vrou in Christus nie, geen Jood of vry man nie, geen slaaf of geen Jood of Griek nie of vry man of slaaf in Christus nie. So wanneer ons na gees kyk, dan is dit man en vrou, want God is man en vrou. Genesis 1 vers 27 sê, en hy het hulle man en vrou geskape, en toe was nog net Adam. Waar het hy Eva uitgehaal? Uit Adam uit. So Adam was man en vrou, en ons moet nou nie dink aan geslag nie, dat het nou fysies, een fysische ding was nie, dit was man en vrou, want hy sê hy het hulle man en vrou geskape, en toe sien hy dis goed, en toe het hy Adam laat slaap, en hy het Eva die vroulike aspek uitgehaal. So ons moet weet, dat jy as vrou was in God, jy as man was in God, en daarom is manne en vrouwe het vroulike attribute en manlike attribute, so daar is die wisselwerking, maar as jy in 'n vroulike lichaam gebore is, dis daar sekere dinge wat sterker functioneer deur jou, en jy kan geboorte skenk, waar die man die saadgewer is die vrou die lewegewer. So ons is, maar wanneer ons in die gees is, is ons nie man of vrou nie. Wanneer ons bid, het geloof nie 'n geslag nie. Geloof het nie 'n geslag nie. Die woord sê in Hebreërs 11 vers 6, dit is jou geloof wat God behaag. Hy wat tot God kom, moet glo dat hy is en dat hy waarmaker is van die wat hom, beloner is van die wat hom soek. So geloof is nie gekoppel aan geslag nie. Gees het beide, man en vrou, maar in Christus is daar nie of man of vrou nie. Soos ek vanmôre hier staan, jy sien 'n vroulike liggaam, maar is die gees wat bedien. En daar is nie 'n spesifieke geslag nie, dis manlik en vrou, want daar's 'n leeu en daar's 'n lam. Amen. Daar is 'n sagte kant aan my, maar daar's ook Boeta, vra my man, was 'n ander kant aan my. Vra die duiwel, was 'n ander kant aan my. Ek bedoel nie Paul nie, ek bedoel die duiwel, ok? Maar in 'n man ook is daar 'n sagte kant en daar is 'n leeu. So daar is hierdie wisselwerking en dit is weer eens 'n uitdrukking van die Godheid, wie God is die sagtheid en die sterkte, die leeu en die lam. En so ook in jou. En wanneer ons besef dat ons is meer as net ons geslag, wanneer het kom by die dinge van die Here, wanneer het kom by die Koninkryk, is ons 'n force. Ons is 'n krag wat deur die Gees gebruik word, want dit is sy krag. Dis die Gees wat op ons kom om te. Jesus sê in Lukas 4, die Gees van die Here is op my om te. Om, so die Gees is op ons en in ons om iets te doen. Dis nie net om iets te dra en jy is gees vervuld nie, maar jy is gees vervuld om te. Om iemand lief te hê, om die aangename jaar van die Here aan te kondig, om die bevryding van gevangenis, so die salwing, die Gees se teenwoordigheid op jou en my, is om te, soos met daai, toe die man die seentjie die brood bring, of die jong man die brood bring, en het kom in Jesus se hande, was het die Gees van die Here om dit te verander, om dit iets te maak, wat het nie was nie, en dit te gebruik, op 'n manier wat nie menslik moontlik was nie. En hiermee wil ek kom land, is dat, jy weet, as ek kyk na my eie lewe, en jy kyk na jou lewe, dan kom my mens op stadiums wat jy dink, wat leef vir jou voor? Daar's Des en Josh, daar's Kianai, Jessica en Keith, en wat nog jonk is onder ons, daar is Antonie, wat nog redelijk, hy het nou laas jaar matriek geskryf, en sy, die Hanke, ja, sy, jy het klaar matriek mos, nou ja, sy swat al, ja, klaar gemaak, ok, ons jou so vinnig deurgebid, en jy allemaal hou nie tred nie, ok, so met ander woorde, mense se lewens leef voor hulle, ek was 10 toe ek my hart vir die Here gegee het, en ek het gedink, ek wil vreeslik graag onderwyseres word, en dit wat ek gevoel het, dit is my roeping, my pa het net geweier, en daar was ook nie finansies gewees, dat ek kon verder gaan studeer by Inkepin nie, en so moes ek moes 'n ander rigting inslaan,
En ek wou met kinders werk en met jong mense werk. Dis wat ek gedink het toe ek op hoërskool was. En toe ek matriek is, toe kry hulle vir my werk by Nexa en daar gaan ek in 'n analitiese chemiese rigting in wat totaal verwyder is van mense. En dit word my loopbaan. En op 21 het ek my hart vir die Here terug, jy weet, dit was die roeping wat ek ontvang het. En ek onthou die oggend, ag die dag, die aand, ek wil net my woorde, Heilige Gees help my net, my woorde agter mekaar kry. Die aand het ek gesit in die diens en ek het geweet ek het 'n ontmoeting met die Here nodig, want ek was op 'n baie donker plek in my lewe. Ek was 21 jaar, ek het deur 'n diep liefdesteleurstelling gekom, baie diep seer gekry en groot skade aan my gerig en ek het nie geweet hoe gaan my lewe vorentoe lyk nie. Ek het begin swat en as gevolg van daardie teleurstelling het ek opgehou swat. My hele dryfkrag, my hele toekomsvisie het verander as gevolg van daardie teleurstelling. Dit het my so my hele lewe ontspoor en ek het geweet ek het God nodig. Die Here het so bewerk dat ek geskuif het van 'n groot laboratorium waar 10 of 15 mense was na een waar daar net 2 was en hierdie vrou was geesvervuld, kon spreek in tale. En so ek weet die Here het my na toe geskuif. Die Here het die begeerte na daai teleurstelling en na ek opgehou swat het, wou ek uitkom, ek wou net een kant toe kom en die Here, ek het gevra vir 'n oorplasing en die Here het dit gegee en ek beland by hierdie vrou en ek het vra en die vrou kan dit antwoord. Die vrou het haar Bybel by haar en sy kan my antwoord. As ek dit vra, dan sê Susan dit. En so het ek begin leer van die gawes van die Gees. En so het sy ons begin nooi. Ek en Paul was vriende gewees. En ons het toe op daai stadium, ons was eers vriende gewees en toe later het ons begin vry. So ons het ons lank vriende gewees. En so ons het toe, wat gebeur het, dan gaan ek in die aande gaan ek saam met Susan en Wouter na Garis toe. En volgende Sondag gee ek Sondagskool, dan preek ek laas Sondag se preek vir die kleintjies. So het ek lank aangehou en so in 86 is ons 2 gedoop en toe gee ek my getuienis by die kerk en die dominee het vir my gesê, dis nou nie wat hulle onderskryf nie en so, maar die Here het my op 'n pad gevat. En maar daai aand toe ek op die kampus en die Here roep my en ek het by my bed gaan kniel en het was bankbekkies, ek was alleen, maar ek was van die ouderes van die jeug, was 'n jeugkamp, gaan kniel ek by die, jy weet mos, die dubbeldek bekkies, en ek het op die onderste een geslaap, en ek het 'n wit bybelkie, ek weet, ek het my bybel gehad, en ek gaan kniel, en ek sê vir die Here, as hy my kan gebruik, ek is syne. En onmiddellik gee hy vir my 'n skrif, maar dit is so duidelik, dat ek, is amper asof ek het hoor, en ek vat my Bybel en ek lees dit, en ek wil het toch lees, want hier is van julle wat nie my agtergrond ken nie, en dit was in Afrikaans gewees, maar ek lees om vir jou in Engels, en die van julle wat my ken en wat saam met my loop, ek wil hê jy moet weet en sien. I charge you in the presence of God and of Christ Jesus, who is to judge the living and the dead, and by in the light of his coming and his kingdom, herald and preach the word. Keep your sense of urgency, stand by, be at hand and ready. Whether the opportunity seems to be favorable or unfavorable, whether it is convenient or inconvenient, whether it is welcome or unwelcome, you as preacher of the word are to show people in what way their lives are wrong and convict them, rebuking and correcting, warning and urging and encouraging them, being unflagging and inexhaustible in patience and in teaching. For the time is coming when people will not tolerate endure sound and wholesome instruction, but having ears itching for something pleasing and gratifying, they will gather to themselves one teacher after another to a considerable number, chosen to satisfy their own liking and to foster the errors they hold, and will turn aside from the hearing, the truth, and the wonder, and wander off in myths and man-made fiction. As for you,
Be calm and cool and steady. Accept and suffer unflinchingly every hardship. Do the work of an evangelist, fully performing all the duties of your ministry. En dit word in my hart geskryf, maar ek het geen idee wat dit beteken nie. Geen idee nie. Ek, enigste ding wat ek erken is evangelis. Dis enigste ding wat ek erken. En ek begin toe evangelisasie werk doen. Eers later, jare later het ek besef, die Here het vir my gesê, ek moet die kerk terug evangeliseer na hom toe. Na Jesus toe. En ek het in ek toe in Bybels College toe gegaan en ek het hierdie journey begin, hierdie geloofsjourney met God. Nie geweet wat dit, want ek het interpretasie gehad, ek het 'n sekere raamwerk gehad waarin ek, waaruit ek bediening geïnterpreteer het. Al wat ek ken van bediening is, geen vrou preek nie. Ek het nie groot geword, wie van julle het met vrouens groot geword wat preek? Nie een nie. Ek was 12 jaar oud toe ek vir eerste keer iemand sien hande oplê het in 'n kerk, om te salf vir geneesing volgens Jakobus 5. Nooit gesien. Ek weet my ma het vir ons gebid toe ons siek was, maar in 'n kerk opset het dat iemand word gesalf met olietjies vir geneesing, dat die ouderlinge vir iemand, nooit gesien nie. Al konteks wat ek gehad het oor vroue in bediening is hulle is by die kinderkerk of hulle is by die susters, hulle maak pannekoek en maak koek en die manne doen dit. Vandag sien ons hierdie mooi wonderlike werking. Jy sal my man nie weghou van 'n pannekoekpan af nie. Hy bak. Hy lief dit om kos te maak. So daai rolle wat voorheen so verdeeld was het nou in hierdie lieflike samewerking geword, hierdie spanwerk geword, waar elkeen van ons het iets sterk en jy sterker daar, hy sterker daarin, ek is sterker daarin en so kom ons werk saam. Hoekom moet dit 'n man en hoekom moet dit 'n vrou? Ja, op die ouend is daar sekere goed wat net mans kan doen. Wel as hy daai wielmoer moet afkom, jy weet, Paul is sterker as ek. Ek gaan op by spanner staan en spring en maar daar is sekere goed wat mans net beter kan doen as vroue, maar daai spesifieke rolle waarmee ons groot geword het en ook die veroordeling wat met dit saamgekom het. Die oogwenk, die wenkbraue wat so opgetrek word as jy sê jy wil 'n vlieënier word of jy wil 'n mechanic word of so. Vandag is dit oop. Daai jare die professionele ou vroue kon net of onderwyseresse word of verpleegsters of sekretarisses. Verder was dit die loopbane was net vir manne. Daar was nie vroue in supervising positions nie, daar was nie in toesig nie. Vroue was nie toegelaat om hulle eienaars te wees van besighede. Vroue was nie. So ons het al so ver gekom. Amen. Maar wat vir my uitgestaan het met hierdie verhaal van die broodjies en die visies is dat die Here in my hart geopenbaar het dat daai aand toe ek by die bed kniel, was ek soos daai seentjie wat my twee visies en my broodjies gebring het. En het was nie vars broodjies nie. Het was nie vars visies nie. Het was gebroken, seergemaak, geknees, verwerp, minderwaardig. Nie gedink my lewe beteken iets nie. En nie geweet waarheen is ek op pad nie. My hele lewe het voor my gelê. Maar wat? Wat is die punt? Wat is die punt? Ek het vir myself nie 'n toekoms gesien nie. Ek was so diep teleurgestel en so verraai in my binneste dat my vertroue in mense was so seer gekry dat aan my oor was daar nie herstel nie. Wat nog te sê om vir iemand iets te beteken? Wat nog te sê om vir iemand te bemoedig? Wat nog om te sê vir iemand, het gaan okay wees, glo net in die Here, het gaan okay wees, die Here gaan jou help. Min weet in daai aand, toe kniel vir hy bed en ek bring my gebrokenheid voor hom, ek sit dit in sy hande, dat hy in staat is om iets daarmee te doen. En vandag, weet, jy sit dalkie en jy het broodjies,
Nie een van ons het nie broodjies nie. Nie een van ons het nie 'n bestanddeel. Want God het ons gemaak. Daar's iets in elkeen van ons. Maak nie saak wat die lewe uitgedeel het, die klappe wat die lewe uit, die foute wat jy en ek gemaak het nie. Maak nie saak wat jy, jy weet, en dit kan 'n Albany broodjie wees, dit kan 'n Sesko broodjie wees, en die ding kan al hare op hê, so gemif is hy, jy weet. Saterdag aan, sê, jy bring al 'n blikkie vis, en dis vrot, en die vervaldatum is lank al verby, jy voel, jou vervaldatum is verby, wat kan ek nog vir die Here beteken? Of dit wat ek het, is so, jy, ek dink net geliefdes, daai kind het daar gestaan met sy kosblikkie, en hier sit 'n skare van 5000, en hier wil hierdie man dit vat, en vir hulle gee, uit. Maak nie sin nie. En jy sit ook vanoggend hier, en jy dink, daar's nie sin nie. Jy weet, van ons is al ouer, en ons stoei nog steeds met geloof, ons stoei nog steeds met vertroue, ons stoei nog steeds, want as dinge wat ons die Here vertrou, en dit gebeur nie soos ons vertrou nie, goed skuif nie soos wat ons hoop het skuif nie, hier is van ons, is, hoe oud is jy, Jess? How old are you now? 12. 12 years old. Haar lewe leef haar voor. Keegan is 15, 14. Lewe leef voor. En toe ek daar aan daar kniel en ek kom sit my 2 visies en 5 broodjies in sy hand, het ek nie geweet wat hy kan voed mee. En ek het al vir julle gesê, hy het julle in gedagte gehad. So daai aand het hy julle gesien. Daai aand het hy die mense wat op hierdie uitsaai lys is gesien. Het hy daai gebroke broodjie en visie gevat en in sy hand het dit iets geword wat duisende kan voed. Duisende. Maar al wat hy gevra het is dat bring dit wat jy het. In my persepsie en my konteks, julle was nie in my op daai oomblik teenwoordig in my kop nie. Julle was, ek wou net oorleef van môre. Ek wou net môre beter voel. Ek wil net môre, wanneer ek wakker word, betekenis hê in my lewe. Ek wil net môre beter voel en voel ek is nie besig om dood te gaan binne nie. Ek wil net voel dat ek nie die mure om my het nie, en my hart nie so hard en seer gemaak is nie, ek wou net beter voel. Maar ons weet nooit, wanneer ons in die teenwoordigheid van die Gees kom, en in die krag waar die Gees en Jesus saamwerk, en die Vader en die liefde teenwoordig is, en daar hierdie werking is onder ons, sê ek vandag vir jou, jy het geen idee, wat jou 2 visies en 'n broodjie kan doen nie. Geen idee nie. Jy kan nie projekteer en sê dit gaan gebeur nie. Jy kan nie eers weet wie se lewens jy gaan beïnvloed nie. Daar's geen manier hoe hierdie vrou kan weet sedert daai aand wie se lewens ek aangeraak het nie. Vir my is dit in die bediening, vir jou kan dit wees in besigheid, in jou loopbaan, by die skool, by die universiteit, by jou kan dit wees in jou gesin, jou familie, jou vriendekring. Die sfeer wat jou invloed is, by, jy weet waar jy beweeg, in die dorp, by jou plek waar jy goeders koop, die plek waar jy goed bestel, die plek waar jy petrol ingooi, waar jy diesel ingooi, jou sfeer van invloed. En as jy nie vanoggend weet dat God kan daai gebrokenheid, God kan daai verlatenheid vat, God kan selfs jou ongeloof vat, maar wanneer jy dit in sy hande sit, God kan selfs jou twyfel vat, wanneer jy dit in sy hand sit, gebeur daar 'n wonderwerk. En Efesiërs sê, ek gaan dit lees en daarmee sluit ons af, Efesiërs 3, ek wil net vandag vir jou sê, moet nooit onderskat wat jy in sy hand kan sit nie. Jy kan sê, ek het niks om hom te bied nie, ek het daai aand precies so gevoel. Ek vir hom gesê, Here Jesus, wat u ook al kan doen,
Ek het geweet hoe gebroken is ek. Ek het geweet hoe seer het ek gekry. En dit was nie die einde van die seer nie. Dit was nie die einde van trials and tribulations nie. Maar ek het geleer deur die jare dat wanneer ek my in sy hand sit, dan doen hy iets wat ek nie kan dink of bid nie. Efesiërs 3 wat sê, Now to him who by, in consequence of the action of his power that is at work within us, is able to carry out his purpose and to super abundantly far over and above all that we dare ask or think, infinitely beyond our highest prayers, desires, thoughts, hopes, or dreams, to him be glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations forever and ever. Amen. Hy werk dit deur die krag van sy gees. Ek weet soos ek hier vandag staan, is die werk van God se hande. Ek weet soos ek hier staan, dis 'n genade werk. Want ek weet sporadies in my lewe wanneer dinge gebeur het en ek in my gebrokenheid na hom toe gekom het en ek praat van 2022 toe ek teruggekom het van Amerika af. Is gediagnoseer met PTSD. En ek moes deur dit kom. Die gestaan party Sondag, voel of ek die berg wil in hardloop. Is gevolg van paniekaanvalle. Het ek hier gestaan. En as ek hier kom staan het, en my hart begin by my keel uitklom, en ek begin daai vrees en angs in my kop voel, dan sê ek vir hom, Isak, as jy my kan gebruik vandag. En hier staan ek geliefdes. Vanmôre staan ek hier en ek weet voor die Here. As hy iets vir my kan doen, kan hy dit vir jou doen. Wat ook al jy in sy hand sit volgend, wat jy ook al sit, jy kan jou talent, dit hoef nie gebroken, jy kan dalk hier sit, dit hoef nie gebroken te wees nie, maar ek ken die lewe. Ek weet, niemand is perfect nie, ouers is nie perfect nie, broers en susters is nie perfect nie, kerk is nie perfect nie, en ons sit hier so. Maar ek wil jou vra volgend, sal jy vir hom gee wat jy het? Moenie vir my sê, ja maar Elma, ja maar Tannie. Ek weet, by hom is alle dinge moontlik. En vanmôre kan jy nie, jy kan nie my broodjie kom gee nie. Jy kan nie my visie kom gee nie. Kom gee wat jy het. Gee joune. Hoe dit ook al, of het gemeng is met twyfel, ongeloof, met seer, met striebeling, met vyandigheid, met teleurstelling, met ontnugtering, met vrees. Vrees oor wat die toekoms vir jou inhou, maak nie saak nie. Kom sit vanmôre in sy hand, wat jy het. En ek weet, hier staan ek. Hier is die bewys. Dat hy 'n gebroken kind kon vat. 2 jaar terug, 'n gebroken vrou kon vat. Ek weet, as dit nie vir God was nie, my mind was broken. Ek weet het. Dis op die punt van 'n senuwee instorting. In a broken mind, as gevolg van trauma. Ek weet het, en hy weet het. En ek het weggesteek. En ek moes voortgaan, my man het my gesien. Maar ek kon dit ook in sy hand sit. En hy het my 2 visies, en my broodjies weergevat. En hier staan ek. En mag hy jou voed met vandag se brood en visie. Wat kan hy nie vir jou doen nie? Kom ons staan.